Vrienden, ons gaan vanochtend saam lees uit Jakobus 3 van vers 13 af tot hoofdstuk 4 vers 3. Jy kan solank jou Bijbel daar oopmaak of op jou app dit gaan zoeken, hoe ook al jy dit gebruik. Ek het net al gesê, verlede week was ons bij Jakobus oor die gebruik van die tong en dat woorde richtinggevend is in ons leven. Dit beïnvloed grotendeels, hierdie klein lichaamsdeelkie het een groot invloed in ons leven. En vandag graaf ons dan een beetje verder in oor die wijsheid waarvan Jakobus skryf. Jy kan gerust die brief Jakobus een beetje gaan deurwerk van begin tot einde, sommer hier aan die begin, dan begin het met wijsheid en wil gelowiges help om met wijsheid te leef en vandag in besonder dan ook vir ons. Ek lees van vers 13 af. Jakobus skryf en hy vra, is daar een wijze en een verstandige mens onder julle? Dink ons so 'n bietjie, as Jakobus hier gestaan het en die preek gedoen het, en hy vra hierdie vraag en jy moet antwoord, is hier een wijze en een verstandige mens vanoggend in die erediens? Seker, jy wil jou hand opsteek. Maar die oomblik as ek dink ek wil my hand opsteek, en wonder ek, is dit so? Nee? Is ek een wijze mens? Hy sê, wel, as jy dink jy is wijs, die volgende sin, dan moet hy of sy dit toon deur goeie gedrag en deur dade wat van nederigheid en wysheid getuig. As jy so 'n bietjie deur Jakobus gewerk, dan gaan jy sien in hoofstuk 2 maak, Jakobus die sterk appel om te sê, geloof is nie net 'n kopding nie. Nee, dis 'n doending ook. Hy sê, jy kan nie net glo met jou gedagtes en met jou hart, maar jou leven wys het nie. As daar nie dade is nie, dan is het een geloof wat dood is. En hier is het weer, wanneer hy praat oor wysheid. Dit moet getuig met nederigheid en wysheid. Vers 14. Terwyl daar bittere naaiwer en selfsug in julle harte is, moet julle nie daarmee spog dat julle wysheid het nie, want dan praat julle nie die waarheid nie. Nou die konteks is so 'n bietjie verskoning, onthou Jakobus se brief is aan 'n klompie verskillende gemeentes gerig. As jy aan die begin gaan lees, dan gaan jy lees in hoofstuk 1 vers 1 aan die 12 stamme wat oor die wêreld versprei is. Die direkte vertaling gaan sê die Jode in die diaspora of die gelowiges in die diaspora, mense wat gevlug het by geleentheid onder 'n vervolging en oral waar hulle gekom het is daar nou geloofsgemeenskappe. Nee. En daar het stryery maklik gekom en mense wat leermeesters wil wees. En dan sien Jakobus raak, maar hy is 'n klomp mense wat leermeesters, of kom ons praat maar in vandag se verwysingsraamwerk, dominees of leraars, of ouderlinge wou wees, of professor wou wees, en mense leer. En dan sê hy, moet versigtig wees. Want, onthou wat ons laas week gesê het, wat die hart van vol is, gaan die mond van oorloop. Vandag hoor ons, wat die hart van vol is, gaan in die lewe gewys word. Moet versigtig wees. Vers 15, die soort wysheid kom nie van bo nie, is nie hemelse wysheid nie, en hier is nou sterk taal, dis aards, dis sinlik, demonies. Sterk, nie? Vers 16, want waar daar naaiwer en selfsug is, kom daar wanorde en allerhande gemeene dade. Prakties, nie? Daar waar selfsug en naaiwer is in mense se harte en in hulle lewens en hulle gedagtes, daar is het chaos. Dit raak die mekaar. Daar is geen orde daarin nie. Vers 17. Nou is dit 'n teenstelling maar. Die wysheid wat van bo kom, luister nou mooi, is allereers sonder bybedoelings. Verder is het vredeliewend, inskikkelik, bedagsaam, vol medelye en goeie vrugte, onpartydig, opreg. Hierdie wysheid, ons gaan 'n paar keer hierna toe terugkom, hierdie wysheid, bring jou in die regte verhouding met God, 1, 2, jy moet het gebruik om vrede te maak. Dan hoofstuk 4, lees ons tot by vers 3, waar kom al die oorloë en die gevegte onder julle vandaan? In ander woorde, daar is nie vrede nie, nee, daar koppe stamp, as oorlog, mense stem nie saam nie. Kom dit nie van julle begeertes, wat in julle ledemate oorlog voer nie. Dit is mooi geskryf, in die ledemate. Nou is dit 'n liggaam van Christus, nee.
En die lichaam het verskillende ledemate. Die ledemate is lidmate. Maar in die ledemate is daar ook iets wat verkeerd is. Selfsugtige begeertes, vers 2. Julle begeer, maar julle besit niks nie. Julle pleeg moord en is vol jaloesie. Julle bereik niks nie. Julle veg en maak oorlog en toch het julle niks, omdat julle nie bid nie. Julle bid en julle ontvang nie, omdat julle op die verkeerde manier vra, sodat julle dit in julle welis kan deurbring. Volgende week gaan ons weer by Jakobus stilstaan, Jakobus hoofstuk 5, en dan gaan ons bietjie verder gaan oor gebed. So hy so drie geloofsgewoontes, disciplines waarmee Jakobus ons help in die uitleef van ons geloof. Een is die tong, vandag is wysheid, en nou volgende week is oor gebed. Wysheid, dit is waar ons vandag is. Wysheid het min te doen met ons intelligentie, soos ek by herhaling verwys het ons kopkennis, of selfs welsprekendheid. Maar wysheid het 'n baie mooi Bybelse karakter. Bybelse wysheid kom rus ons toe vir ons lewe. Ons geloof is nie iets wat apart is van dit wat ons doen nie. Dit kom rus ons toe. En die voorbeelde is legio in die Bybel. Die spreuke van Salomo is vol wysheid. As jy hom gaan lees, is dit sulke afsonderlike versies, is sulke ontploffings van wysheid wat dit vir ons gee, nê. Vir ouers, vir kinders, vir jong mense, mans, vrouens, grootouers, werknemers en werkgewers, noem dit en jy gaan dit daar kry. Praktiese wysheid. Dit sê vir 'n jong man, luister wat jou ouers vir jou sê. Nee, om 'n voorbeeld te gebruik. As ons bietjie verder gaan lees, dan sien ons dat Hooglied is ook in die wysheidsliteratuur. Hooglied gee praktiese riglyne vir die sensuele, seksuele liefde tussen twee mense. Prakties. Hoe meer prakties kan geloof nou raak as God in sy woord met ons praat oor hierdie belangrike ding in ons lewe? En dan beleef ons allemaal leiding ook in die lewe. Die een mens wat hier sit, gaan sy hand opsteek en sê, ek het nog nooit swaar gekry nie, van watter aard het ook al mag wees. En weet jy, Job kom help vir ons daarmee. Job kom help vir ons prakties met swaar, met leiding in die lewe. Hoe moet ons daarmee omgaan? En as jy net in die Ou Testament en die Nuwe Testament preek Jesus 'n bergpreek, in Matteus 5 tot 7, wat gaan oor hierdie praktiese goed, dis wysheid, nê? Dit gaan oor liefde vir jou vyand, dit gaan oor geld, hoogmoed. Wat moet jy doen om werklik gelukkig te wees? Gaan lees die saligsprekinge in Matteus hoofstuk 5, die eerste paar verse. Weet jy, wysheid is nie 'n bestemming om te bereik nie. Wysheid is iets wat in die toekoms lê, en jy gaan eendag daar uitkom nie. Dis iets vir ouer mense, dat kinders en jong mense en middeljarige mense nie, nog nie wysheid het nie. Dit is wel so, soos ek net al gesê het, ons kry meer ervaring oor hoe om met wysheid te leef. Dit is so. Maar kinders, jong mense, ouer mense, ouers, grootouers, kan met wysheid leef. Wysheid is vir ons 'n reisgenoot. Dis die toepassing van dit wat ons weet. En weet jy, as Christene, as gelowige mense, maak ons dikwels die fout om na die wêreldse wysheid te luister en daarvolgens te leef. Ons raak slagoffers af van, ons raak slagoffers van advertensies wat ander goed vir ons voorhou as wat God se woord vir ons sê om met wysheid te leef. Wat is dit, waarvan raak ons 'n slagoffer? Ons raak 'n slagoffer van onsself. Ons raak 'n slagoffer daarvan, dat in hierdie hele wêreld, is my behoeftes en my belange die belangrikste ding. Die selfsugtige begeertes waarvan Jakobus hier geskryf het, die naaiwer, die jaloesie kom, wanneer die hele lewe net om myself en dit wat ek wil hê, begin draai. Ek verwys weer na vers 18, wysheid vers 18, hierdie wysheid, en ons gaan nou kyk na die beskrywing, bring jou in die regte verhouding met God, en jy moet dit gebruik om vrede te maak. Dit sê vir my, wysheid gaan oor verhoudings. Wysheid gaan omtrent altyd oor verhoudings. En
as ons nou so, ek wil laat ons so 'n bietjie ingrawe in so op drie vlakke kortliks, net vinnig stil staan by hierdie drie verhoudings. Die eerste is verhouding met God, in die middel verhouding met myself en die derde een is die verhouding met ander. Maar ek wil het nou omgekeerd by stil staan en eers begin by die verhouding met ander. Ek wonder, hoe lyk jou verhoudings met ander mense? En dit sluit allemaal in, nee? Jou gesin, jou familie, collega's, kennisse, vriende, eggenoot. Hoe lyk jou verhoudings met ander mense? Jakobus beskryf die vrug van wysheid. En dalk as jy nou vrug van wysheid hoor, dan lei jou ergens 'n klokkie, want jy het ergens iets gehoor van 'n vrug. Dan wil ek jou herinner dat Paulus skryf oor die vrug van die gees in Galasiërs. Die vrug van die gees se uitkoms is, as ons het opsom, is liefde. En hier kom skryf Jakobus vir ons oor die vrug van wysheid. Nou luister nou mooi, dis nie verskillende vrugte nie. Dis soos om 'n appel te beskryf, nie? 'N appel is dalk rooi, hy het 'n stingel, hy het pitte in, die appel is wit aan die binnenkant, maar ek beskryf dieselfde appel. Dis nie verskillende vrugte wat ek beskryf, dis een vrug. So kan nie gaan kies wat hiervan is van toepassing op my lewe, selfs wanneer ons oor wysheid praat, nie? Dis alles deel daarvan. Wat is dit? Jakobus skryf, dis suiwer, dis sonder bybedoelings. Dis daarom sleg. As ek soms moet wonder, wat is hierdie ou se bedoeling? Wat is sy agenda? Hierdie oordrewe vriendelikheid, wat sit hier agter? Dis sleg dat ons baie keer so moet wees. Die Here sê, as jy met wysheid leef, dan moet jy sonder bybedoelings leef. Daar moet nie 'n verskuilde agenda wees in dit wat ons doen nie. Ek kan nie gee om net te verwag nie. Ek kan nie komplimente uitdeel om te verwag nie. Ek kan nie vergewe met 'n verskuilde agenda wat ook al my selfsugtige begeerte is. Om met wysheid te leef, is dat ek suiwer leef, sonder bybedoelings. Vredelievend, dis die tweede beskrywing wat Jakobus vir ons gee in vers 18. Hemelse wysheid, vriende, ware wysheid, soek altyd vrede met mense. Ek nie ons gaan saamstem en ek dink sommer terug aan Dominee Heinrich Kaarsens van Lorraine gemeente wat 2 weke terug hier was. Ons mag van mekaar in liefde verskil. Ons eenheid is in Christus, maar ek soek vrede. Dan leef ek met wysheid. Dis inskikkelik. Inskikkelik is maar op 'n manier om maklik met iemand oor die weg te kom. Jy is 'n korrelkop wat net heeltyd jou eie pad wil loop en jou eie ding doen ten koste van ander mense, nie? Ek is inskikkelik. Nie soos 'n steeksdonkie wat heeltyd net vassteek en in 'n ander rigting wil trek nie. Mense kan met my klaarkom. Wysheid is bedagsaam. Is om ander mense in ag te neem. Bedagsame mense se oë en ore is oop vir ander se omstandighede. En dit raak te sien. In bedagsaamheid sien ek gereeld so'n eenvoudige voorbeeld in die winkel, sien ek weer die naweek wat 'n ouer persoon in die lang ry kom staan. En 'n persoon sê, tannie kom staan hier voor, die ry is nog lank. Dis bedagsaam, dis wat wysheid doen. Nie om te weet ek moet dit eintlik doen en dan doen ek dit nie. Dit moet gedoen word, dis vol medelee. En dit moet eintlik so vanselfsprekend wees vir ons as gelowiges, dat wysheid jou op die punt bring, dat ek 'n leefstyl het wat my op die punt bring, dat ek ingestel sal wees op ander mense se nood en behoeftes, eerder as net op my eie. Dis onpartydig, skryf Jakobus. Dis ook 'n eienskap natuurlik van wysheid. Onpartydig beteken nie om 'n draadsitter te wees nie. Dit sal dit nie so nie. Dit beteken, dat ek nie onregverdig kant kies, tot my eie voordeel nie. Dalk die belangrikste, of een van die belangrikste, is opreg. Dis genuine. Dis authentiek, dis nie vals nie. My ja is my ja, my nee is my nee. Wysheid leef nie met valse pretensies nie. Wysheid het nie 'n masker wat ek mee leef nie. Dis altyd suiwer en opreg. So wat is die ander kant hiervan? As dit is wat die vrug van wysheid is, wat is die ander kant hiervan?
Wel, ons het dit gelees, dit is aards, dit is sinnelijk, dit is demonies, dit bring chaos, wanorde, en dit kom uit een selfsugtige lewe, begeerte, jaloesie, een hoogmoedige lewe. Wat is een hoogmoedige lewe? Een hoogmoedige lewe is wanneer alles net om myself draai. Dit is die gesprek waar die vissers vertel hoe hulle visse gelyk het wat hulle gevang het. O, God, excuse my, hoor hy raak weg. Dit is die gesprek waar die vissermanne om die braaivleisvuur vertel en die eense vis is so groot, en die ander sê, maar ek het net so een gevang. En die volgende sê, maar myne was so groot, en eintlik was het so, want ek wil myself handhaaf. Dis 'n hoogmoedige lewe. Dis die teenkant van met wysheid leef. 'N hoogmoedige lewe. Dus wanneer ons aan die wereldse wysheid luister, wat ons aanmoedig om onsself in elke gesprek, in elke samenkomst, in elke boodskap wat ek ergens stik of 'n opmerking oor maak, myself te laat geld. Dus wanneer ek elke geleentheid aangryp om myself beter te maak as die mense rondom my, net omdat ek selfsugtig is. Onthou, daar is geen fout daarmee om om onsself toe te rus. Maar daar is 'n verskil in my hart met die rede waaroor ek het doen. Soms lei dit tot ongezonde vlakke van competitie, waar mense nagekom word, is onbedagsaam, is ongeskik, is lelik, is harteloos. So ingesteldheid. Wat doen dit? Dit doen skade aan verhoudings. Dis wat dit doen. So hoe lyk jou verhoudings waarin jy staan? Met allemaal. Want dit gaan vir jou 'n aanduiding gee van die wysheid waarmee jy leef. Ek kom by die middelste een, en dis die verhouding met myself, en dit sluit so eintlik aan by al twee. Die middelste verhouding met myself, om met wysheid te leef, is nie om vol van myself te wees nie. Nie so vol dat die verhoudinge rondom my skade lei, ek mense afstoot eerder as aantrek nie. Het is nie selfsugtig, die selfsugtige begeertes waarvan Jakobus geskryf het in hoofstuk 3 nie. Die verhouding met God, het gebeur so makkelijk, dat in my verhouding met God, in my gebedslewe, kom ek onwys in. Kom ek met hoogmoed in. En ek wil jou vraag, en luister bietjie na wat jy bid. Jakobus skryf baie duidelik, julle bid en julle ontvang nie, omdat julle verkeerd bid. Want julle bid net vir julle selfsugtige begeertes. Hoeveel van ons gebed is regtig eintlik maar net oor dit wat ek wil hê? Want dit openbaar die hart, die gedagtes. Waarop is dit gefokus? Ek wil die volgende week sy boodskap rondom gebed vooruit gaan nie, maar Jakobus stel het onomwonde om te sê, maar wysheid wat van bo kom, hemelse wysheid, die wysheid wat God gee, bring my in die regte verhouding met God. Wat beteken die regte verhouding met God? Dat ek weet wie God is, en dat ek weet wie ek is. In die begin het hy die woord nederigheid en wysheid gebruik. Nederigheid is nie om min van myself te dink nie, maar is om 'n bietjie minder aan myself te dink in hierdie lewe. Weet jy wat gebeur wanneer ons, wanneer die lewe net om myself dra en my goed en my vermoëns, dan verleer ek om God te vertrou. Wysheid, wat begin by die dien van die Here, is om in afhanklikheid van God te leef. Hierdie wysheid bring jou in die regte verhouding met God. En jy moet dit gebruik om vrede te maak. Matteus 5 vers 3 sê, wil jy gelukkig wees? Geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is. As ons met wysheid leef, dan besef ons ons afhanklikheid van God. In alles, in alle omstandighede. En dit maak my môreoggend bid, Here, ek weet hier's 'n klomp gesprekke, situasies wat vandag gaan gebeur. Geef vir my die wysheid om dit te hanteer. Geef my die wysheid hoe om te reageer op iemand wat my iets toegesnou het op hierdie ongemaklike situasie, of wat dit ook al mag wees. Ek sluit af. As jy wil weet of jy 'n wyse mens is, kyk na jou verhoudings met ander mense.
kyk na jou verhouding met God. En hoe kyk ek na my verhouding met God? Een van die toetse wat Jakobus eintlik vir ons gee is, luister wat bid jy. En dan, Jakobus 1, as een van julle wysheid kortkom, dadelijk wil ek my hand opsteek, dan moet hy dit van God bid. Want God gee sonder voorbehoud aan die wat dit van hom vra. So mag hy aan jou die wysheid gee. By die skool, aanlyn, gesprekke, vriendskappe, in die gemeente, mag hy dit vir jou gee.